Straight to the top, never going down, don't wait for the drop. Goedemiddag en welkom bij Interview Sport. Ons is natuurlijk vandaag in Riversdale. Ons speelt in Riversdale Blues vandaag. Ik sta met een groot vriend van mij, Imran Wessel. Hier 2 weken zonder rugby. Grootbraak is vandaag weer aan die go. En dat lijkt net goed. Wat hier? Zoals jullie kunnen horen, die is een beetje opgewonden. Hij heeft langklaas rugby gekeken. Zijn span is aan die go. Ik interview hem gewoon vandaag. Klaar net voor een paar vragen. Voor waar zullen nou al in hierdie liga en hij gaat voor mij nog van wat vertel. Wat denk jij van die game? Imran, een game wat bijna opwindend is. Grootbraak wat natuurlijk al reeds, zoals ik die punten zie, Grootbraak wat natuurlijk al reeds 19-0 voorloopt. Zeg mij, hoe geniet je vandaag die game? Dankie, Mr. April en hello aan die viewers van Interview Sport. Baie dankie vir die geleentheid. Ja, lekker om hier te wees. Ongelukkig al wen ons die man ook nou 100-0 is so. Die punte gaan nie saam in ons kop agter nie, want ek dink Riversdale Blues se span gaan uitval, so die manne gaan op nêrens heen nie. Maar so 'n bietjie practice rugby vir ons, 'n bietjie live rugby practices wat ons nou het. So ons begin ons maar eers in die top 8 rugby speel wanneer dit saak maak. Want ons A-span vat ons maar nou top 8 toe. Maar nietemin kombinasies word getoets. Ons kyk wat het ons kyk hoe lyk die stop. Maar opgewonde oor wat ek hier sien hier voor my. En ja, ons kan net van krag tot krag gaan. Ja, nee, daar jullie gehoor. Al wen ons ook die game vandaag. Geen punten voor het samen te nemen. Want Riversdale Blues obviously natuurlijk op die laag. Punten leren op die ding. Maar hierdie man is baie opgewonden oor vandaag. Ons het 2 weken zonder rugby. En die mannen zien het uit na rugby speel vandaag. Voor Saints. Imran, zeg mij. Grootbraak natuurlijk die A-span. Lees 6e. Als ons nou ons 3 games win. Wanneer ek bereid my help voor hom sal dan naby toe gaan volgende jaar. That's a good confidence ek het in die boys. Yes. Obviously weet ek ons speel vir eerste posisie van ons soek 'n tuis Gold Cup game. Vanavond na die Gold Cup en wen ons die beker en dan gaan ek volgende jaar ek 'n bietjie Jacobs by toe. Ek gaan in die lange baan en sal daarna 'n bietjie verstaan. Yes. Dis op vertrou ek het al my hotelkamer geboek meneer. Dis op vertrou ek het maar op eerste genoot. Ononderhandelbaar. Braakje 4 moet wen. Ons hou van wen rugby kyk. Ons hou van wen rugby geniet. Ek sien die skare trek weer op Saterdag lekker wat lekker verblijvend is. Ja, ek is slegs op die man nou hier so. So Marius. Maar ja, Braak ek waar nie as nou een span is wat ek met kop op 'n blok kan sit vir wen as dit Braak rugby. Grootbraak. Yes. Dat is hoe ek ook voel. Ja, kyk eens, daar het julle gehoor. Die man sê hy snel uit na Saldanha by. So die man weet waar hy sy span wil hê en waar hy sy span staat te sit. So kyk eens aan buite. Geniet Interview Sport. Ons gaan vandag live. Ons gaan die game uitsaai vir julle. Ons is hier om julle te support en julle moet natuurlik ook Interview support. Gaan op YouTube op. Ons die YouTube channel. Gaan subscribe asseblief vir my en dan gaan ons al onze games op YouTube kan uitsaai om julle kykers gelukkig te hou. Saam met my en April, Imran Wessel, ons is uit by Interview Sport.